Vandag gaan ons op 'n reis terug in tyd, na 'n era van reëse en revolusies, 'n tydperk toe die wêreld na 'n lang donker slaap uiteindelik weer sy oë oopgemaak het. Ons praat van die Renessans, 'n wêreld hergebore. Kom ons duik in. Nou, ek wil hê jy met jouself iets indink. Sê nou maar die hele wêreld het vir 1000 jaar lank geslaap. 1000 jaar waar ou kennis amper heeltemal vergeet is, waar vooruitgang so te sê gaan stilstaan het en waar mense opgehou het om daai groot vrae te vra. Dis min of meer hoe ons soms aan die middeleeue dink. Maar wat gebeur as 'n slapende wêreld uiteindelik wakker skrik? En dis presies die kontras wat ons hier sien. Aan die een kant die middeleeue, 'n lang, moeilike tydperk van oorlog, armoede en verlore wysheid. En aan die ander kant die Renessans. Weet jy, die naam self beteken wedergeboorte. Dit was daardie oomblik toe nuuskierigheid, kuns en die wetenskap met 'n ongelooflike ontploffing van energie teruggekeer het. Elke groot vuur, maak nie saak hoe groot dit word nie, begin met 'n enkele vonkie. So, die vraag is, waar het die vlam van die Renessans die heel eerste keer begin brand? Wel, daardie plek was Italië. Kyk gou hier saam met my op die kaart. Vanuit stede soos Florence en Rome het hierdie nuwe opwindende idees soos 'n veldbrand versprei, eers na Frankryk en Spanje, toe op na Engeland en verder. Dit het letterlik die donkerte van die middeleeue begin terugdruk. Dit was 'n revolusie van die verstand. Goed, so wat was die brandstof vir hierdie ongelooflike vuur? En dis waar dit interessant raak. Dit was nie iets splinternuut nie. Dit was eintlik die herontdekking van verlore kennis. Die kragtige idees, die kuns en die filosofie van die antieke Grieke en Romeine, wat vir eeue lank soos 'n skat begrawe was, is weer opgegrawe. Maar Europa het hulp gehad om hierdie kennis weer te vind. Jy sien, terwyl Europa geslaap het, was daar 'n ander deel van die wêreld wat wakker was. Die goue era van Arabiese wetenskap was in volle swang. Vir honderde jare het Arabiese en moslimgeleerdes nie net kennis bewaar nie, maar ook daarop voortgebou. Hulle het vir ons die getallestelsel gegee wat ons vandag nog gebruik, die desimale stelsel vervolmaak en selfs die aarde se omtrek met verstommende akkuraatheid bereken. Hulle was die bewaarders van die vlam. Idees is een ding, maar idees op hulle eie kan niks doen nie. Hulle het mense nodig om hulle lewe te gee. En sjoe, die Renessans het vir ons van die grootste genee in die geskiedenis gegee. Kom ons ontmoet 'n paar van hierdie reuse. As ek nou een persoon moes kies om die gees van die Renessans perfek vas te vang, dan moet dit Leonardo da Vinci wees. Hy was soveel meer as net 'n skilder. Hy was 'n uitvinder, 'n wetenskaplike en ingenieur. Hy was die ultieme Renessansman, 'n meester van beide kuns en wetenskap. Sy talent as 'n kunstenaar is natuurlik legendaries. As 'n skilder het hy vir ons tydlose meesterstukke gegee. Dink aan die geheimsinnige glimlag van die Mona Lisa of die rou menslike emosie in Die Laaste Aandmaal. Hierdie is nie net prentjies nie, hoor. Dis vensters reguit na die menslike siel. Maar sy ongelooflike brein was nie beperk tot 'n skilderdoek nie, glad nie. Hy het masjiene ontwerp wat honderde jare voor hulle tyd was. Kyk gou hierna. Dis 'n ontwerp vir 'n vroeë helikopter. Hy het gedroom van vliegmasjiene, duikbote en selfs tanks, lank voor dit enigsins moontlik was. Die man se nuuskierigheid het letterlik geen einde gehad nie. Goed, van 'n reus na die volgende. Kom ons praat oor Galileo Galilei. Waar Leonardo die wêreld om hom bestudeer het, het Galileo sy oë opgelig na die sterre. En hy was dapper genoeg om alles wat mense gedink het hulle weet, te bevraagteken. In die jaar 1609 het Galileo 'n instrument gebou wat alles sou verander. 'n Teleskoop wat 20 keer kragtiger was as enige iets wat voorheen bestaan het. Vir die heel eerste keer kon die mensdom die geheime van die naghemel van naderby sien. Hy het die maane van Jupiter gesien, die kraters op ons eie maan. Hy het die heelal vir ons oopgesluit. En deur daardie teleskoop het Galileo bewyse gesien vir 'n idee wat vir daardie tyd absoluut skokkend was. Die aarde wentel om die son en nie andersom nie. Hierdie een sinnetjie het die fondasies van die kerk en die wetenskap tot in hulle diepste kern geskit. Dit was 'n gevaarlike waarheid om te weet. So hoekom was dit so gevaarlik? Want daar was een woord daarvoor: kettery. Dit beteken jy het 'n oortuiging gehad wat direk teen die amptelike leerstellings van die magtige Katolieke Kerk ingegaan het. En vir hierdie oortreding was daar 'n prys om te betaal. Galileo is skuldig bevind. Sy straf, huisarrest.
Vir die res van sy lewe was hierdie briljante sterrekyker verbied om sy huis te verlaat. Dink daaroor, 'n man wie sy gedagtes deur die kosmos gereis het, was vasgevang in een huis vir die res van sy lewe. 'n Tragiese prys om te betaal vir die soeke na waarheid. So, ons het nou die mense ontmoet, die reuse. Maar wat van die idees? Wat het in hulle koppe aangegaan wat so anders was? Want die Renessans was meer as net mooi kuns en slim uitvindsels. Dit was 'n heeltemal nuwe manier van dink oor die wêreld en die mense plek daarin. Kom ons kyk vinnig na 4 groot idees wat alles verander het. Eerstens, humanisme, die geloof dat mense op ons eie potensiaal en waarde het. Tweedens, individualisme, die viering van wat jou uniek maak, jou eie talente. Derdens, sekularisme, 'n groter fokus op die lewe hier en nou, op aarde, nie net op die hiernamaals nie. En laastens, dalk die belangrikste een van almal, skeptisisme, die gids om jou hand op te steek en te vra, hoekom? En om alles te bevraagteken. Hierdie nuwe idees was plofbaar, maar hoe het hulle so vinnig, so ver versprei? Die antwoord, soos so dikwels die geval is, lê in tegnologie. Uitvindings wat die wêreld nie net kleiner gemaak het nie, maar ook 'n hele kom slimmer. 3 tegnologieë staan regtig uit. Eers het ons buskruit, wat oorspronklik van China gekom het en oorlogvoering vir altyd verander het. Toe kom die karveel, 'n sterk en vinnige skip wat die era van ontdekkingsreise moontlik gemaak het. Maar die derde een was die groot een, die een wat die wêreld van idees onherroepelik sou verander. Ek wil hê jy moet 'n jaartal onthou. 1456. Want in hierdie jaar het een uitvinding die manier hoe ons kennis deel vir altyd, maar vir altyd verander. In 1456 het Johannes Gutenberg se drukpers iets ongeloofliks gedoen. Dit het boeke en dus kennis goedkoop en toeganklik gemaak vir gewone mense. Dink daaroor. Voor dit was 'n boek 'n ongelooflike skaars en duur luksheid. Nou, skielik, kon die idees van Da Vinci en Galileo vinnig en wyd versprei word. Dit was nie meer net vir die elite nie. Dit was die begin van 'n ware kennisrevolusie. En die uitvindings het net aangehou kom. Van die meganiese horlosie in die 1300s en die spoeltoilet in die 1590s tot die teleskoop, vroeë duikbote en selfs die vuurhoutjie. Hierdie tydlyn wys jou hoe daardie nuuskierigheid van die Renessans gelei het tot 'n ongelooflike ontploffing van innovasie, goed wat ons lewens vandag nog beïnvloed. So, op die ou end het die Renessans vir ons een baie kragtige les geleer, dat 'n enkele nuwe idee, een oomblik van nuuskierigheid, die krag het om die hele wêreld te verander. En dit los ons met een laaste vraag, 'n vraag vir jou. Watter idee gaan ons wêreld verander?